Jandra het darm nou lekker by sy oupa gekuier die laaste week vir skoolvakansie. Môre begin die skole weer hierso by ons, so hy moet terugkom huis toe. Pak saam met my vir hom 'n lekker welcome home pakkie. Ek het gister by die winkel sommer net so 'n paar van sy favourites gaan koop. Daai jar het ek by die huis gehad, so ek het dit opgevul met Rolos, hierdie Lindor eiertjies van hierdie pick-up koekies. En toe kry ek ook vir hom 'n paar sweeties. Dit was hierdie Thieves en Lips en ook suurwurms. Ek het dit net so gemixie matchy in die jar sodat dit deurmekaar is en nie alles van dieselfde is op dieselfde plekke lê nie. Ek het ook hierdie oulike mandjie gekry en toe het ek weer net van hierdie riffle friffels ingesit. Hy love hierdie cheese twist, so ek het vir hom 'n pakkie van dit gekry, 'n pakkie cashew nuts, 'n J2O koeldrankie en ook 'n Appletiser. Hy love die Appletizers. En dan nou die jar van sweeties. Julle sal dalk onthou ek het vir Sakkie sulke coupons gemaak vir Valentynsdag, so ek het gedink ek wil vir Wiandrey ook sulke oulike coupons maak. Ek het hulle laat print en sommer net so uitgeknip. Ek het vir hom ses coupons gemaak en hulle sê no chores for the day, family day trip of your choice, adventure with mom, adventure with dad, stay up 30 minutes past your bedtime en dinner of your choice. Oh my word, julle, hy gaan hierdie love vir al die no chores. En die rede hoekom dit in Engels is, want hy kan ongelukkig nie meer Afrikaans lees of skryf nie, maar hy kan dit nog baie goed praat en verstaan. Nou raai, daar is sy pakkie nou klaar. Ek het dit sommer net so op sy bed vir hom gesit. Ek het ook vir hom sy heel gunsteling tert gemaak wat 'n peppermint krustert is. Nou ons almal weet hoe om hierdie te maak, maar net gou-gou vinnig weer. Ek klits styf double cream en dan gooi ek 'n hele blikkie caramel by, dan klits ek dit net weer styf en dan koop ek gewoonlik sommer hierdie klaargemaakte korsies by M&S. Hulle is delish. Dan gaan die vulsel daarin en ek het nie peppermint crisp gehad nie. Ek was te lank laas by die Suid-Afrikaanse winkel, so ek het net mint Arrow gebruik. Nou toe julle, daar is al sy goedjies nou klaar vir die dag, so kom ons wag nou net tot hy by die huis kom. Wag, jy loop te vinnig. Ek is nie Adidas, mamma. Nee, dis niks Adidas nie. Sorry, seun. Wow, dankie, mamma. Nou, kyk maar net. Jy weet ek gaan deur so lank gewees. Ja, jy like daai, né? Ja, especially die cheeses. Lekker peanuts, my favorite. Ook. Appetizer, dankie. Jy moet daai kyk. Lees wat dit sê. No chores for the dinner of your choice. Stay up for 30 minutes past your bedtime. Adventure with dad. Adventure with mom. Family day trip of your choice. Dat gaan lekker wees. Lekker.